again. I'm missing you guys a lot. I can't wait for this lockdown to end so that I can see you guys again and then we can play and learn at school. Remember, don't stress about this. I'm going to be with you in every subject and every activity. The work that we're going to do today is for 20 April, Monday. And we're going to do a subject per day. And the first one we're going to do, first subject, is going to be Afrikaans. So haal vir my asseblief jou Afrikaanse boeke uit en maak vir my oop by les 6, onverwagte vriende, eenheid 2. Goed. Daar staan, gesels saam oor vriende op onverwagte plekke. Wat beteken dit om vriende met iemand te wees? Dit beteken jy het 'n goeie vriendskap, julle lag saam, julle deel goed saam en julle het vertroue in mekaar, you trust each other. Help 'n mens vriende omdat jy iets terug verwag, that you expect something in return? Nee. Mense is nie net vriende om iets uit iemand te kry nie. Dit is your equal. Het jy 'n beste vriend of 'n paar goeie vriende? Hoe werk julle vriendskap? En het jy al iemand ontmoet op 'n plek wat jy nie verwag het nie? En toe word julle vriende. Think about it and tell me about it. Goed, ek gaan vir die volgende storie lees. As jy sal luister, dan gaan ek gou vir jou sê waar die storie gaan. Rosie woon saam met haar pleegouers. Pleegouers is nie haar regte ouers nie. Oom Flopper en tant Flousie. Hulle is nare mense. En Rosie moet altyd skoonmaak en doen wat hulle sê. Oom Flopper en tant Flousie doen kulkunsies. Kulkunsies on magic tricks. By meneer Raaswater se pretpark om geld te maak. Oom Flopper het 'n nuwe toertjie uitgedink. Hy gaan vir Rosie in 'n kus sit en die kus in 3 dele saag, sonder dat Rosie enigiets oorkom. Maar toe ontdek Rosie 'n vlooi sirkus, die flik-flak vlooie onder haar bed. So dit is waaroor die storie van vandag gaan. Ek gaan nou vir 'n deel van die storie lees, die laaste deel van die storie, en dan gaan ons hierdie vrae beantwoord wat in jou boek is. So luister mooi na die storie en onthou, as jy iets vergeet het, kan jy rewind op hierdie video en weer luister waaroor die storie gaan. Die toertjie van die jaar. Flopper sê tant Flousie 'n rukkie voordat die vertoning moet begin. Ek hoop jy weet wat jy doen. Ja, Flous, sê oom Flopper. Ons wil nie die kind in 3 stukke hê nie. Nee, Flous. Dink aan die staat en aan die geld. Ja, Flous, moenie bekommerd wees nie. Ek het die hele middag geoefen. Oom Flopper wys na 'n hoop deurgesaagde koppe. Dis tyd, ons moet gaan, sê tant Flousie. Rosie, gaan haal my pruik in my kamer. 'n Rukkie later staan Rosie en tant Flousie agter die skerms. Hulle wag tot oom Flopper die teken gee. Dan moet Rosie op die klein verhoogie stap. Tadaa, sê oom Flopper. Hy warrel sy towerstaf en buig laag. Dit is die teken dat jy moet opgaan, sê tant Flousie. Sy stoot vir Rosie op die verhoog. Die mense klap hande en skree. Oom Flopper wys na 'n lang houtkus wat op nog 'n langer tafel rus. Hy help vir Rosie om daarin te klim. En nou vir die toertjie van die jaar, sê oom Flopper. Hy tel 'n lang saag op. Die lem flits in die skerp verhoogligte. Dis doodstil in die saal. Oom Flopper slaan die kus se deksel toe. Dis pikdonker binne in 'n lang houtkus. Daar is net 2 skreewe waardeur 2 ligstrepe val. Rosie kan nie veel sien nie, maar sy kan alles hoor. Sy hoor hoe oom Flopper die saag slyp. Sy hoor die mense juig en fluit. Sy hoor hoe haar hart teen die houtkus hamer. Sy hou styf duim vas dat die toertjie die keer gaan werk.
Dan hoor sy die squeak, squeak. Sy sien hoe die blind lem al hoe nader kom. Sy voel hoe die kus skommel en skit. Sy skrik oor 'n mik toe die mense hard skree. "Pas op, die kus gaan afval," skree hulle. Oom Flopper hou op met saag. Rosie hoop hy gaan die saag uittrek en kyk wat aangaan. Hy doen dit nie. Hy roep vir Tant Flousie om die kus vas te hou. Rosie hoor hoe Tant Flousie op haar hoë hakke oor die verhoog stap. Sy voel hoe Tant Flousie die kus stewig vasvat. Oom Flopper begin weer saag. Die blink lem kom nog nader. Rosie smeer haar plat teen die kus se bodem. Sy maak haar so klein en so mors as wat sy kan. Dis nie genoeg nie. Die blink lem gly deur haar trui. Dis amper teen haar maar lyfie. Rosie knip haar oë styf toe en wag angstig op die laaste squeak. Goed. Nou hierdie vrae kan jy vir my in jou boek beantwoord. So trek asseblief vir my 'n lyn in jou skrif 1 en dan skryf jy 20 April, aktiwiteit 125, 125. Nommer 1. Wie is die meisie in die storie? Wat is haar naam? Nommer 2. Van watter vertoning praat Tant Flousie? Nommer 3. Wat bedoel Oom Flopper as hy na die hoop deurgesaagde koppe wys? Nommer 4. Wat is die toertjie van die jaar? Nommer 5. Waarna verwys die geluid? Squeak, squeak. Wat noem ons hierdie verskynsel nou weer? Nommer 6. Wat gebeur as Oom Flopper die kus begin saag? 7. Wat hoop Rosie gebeur as Oom Flopper ophou saag? En gebeur dit? 8. Hoe eindig die eerste deel van hierdie storie? Waar het geëindig? Wat was die laaste stuk wat ek gelees het? 9. Daar is 2 intensiewe forme in die teks vir stil en donker. Wat is hierdie intensiewe vorm? Die intensiewe vorm is soos groen, grasgroen. Bang, doodbang. Nou wat is die intensiewe vorm vir stil en donker? Gaan luister na die storie en as jy dit hoor. En nommer 10. Was jy al in 'n situasie waar jy gedink het, jy gaan nie uitkom nie, of waar jy in gevaar was, en wat het gebeur? In gevaar was, wat het gebeur? Skryf my daar jou eie antwoord. Onthou een, enige van hierdie vrae gaan terug na die storie wat ek nou net vir jou gelees het, luister weer mooi en dan skryf ek gou die antwoorde in. Aktiwiteit 126 as jy omblaai. Kan jy onthou wat alles in die storie gebeur het? Vertel die storie oor volgens die fasiliteerders se instruksies en jy moet in die teenwoordige tyd praat. Was jy al ooit in die moeilikheid en toe help iemand jou? Vertel die storie aan 'n maat en jou maat vertel dan die storie terug. Het jou maat al die belangrike gebeure onthou? En as so iets nog nooit met jou gebeur het nie, kan jy oor iets anders vertel wat met jou gebeur het. So, laat 'n lyntjie en skryf jou aktiwiteit 126 en skryf vir my net 'n paragraaf van iets wat al met jou gebeur het. Goed. Aktiwiteit 127, lees hardop. Onthou, spreek die woorde reg uit. Lees vlot en met gevoel. Gehoorsaam die leestekens. As daar punt is, moet jy stop. As daar komma is, moet jy 'n bietjie wag. Uitroepteken, lees harder. Vraagteken, vraag. Lees met gevoel. En onthou oogkontak te maak. Goed. Hier aan die einde van die bladsy sal jy sien daar is 'n paragraafie. Daai paragraafie kan jy sommer vir mamma of vir pappa lees of jy kan dit ewen vir my op video neem en vir my stuur dan sal ek daarna luister. Goed. Aktiwiteit 128 op die volgende bladsy sal ek sommer saam met jou doen in die klas. Dan gaan ons nou die tweede storie lees. Die tweede deel lees. Kom ons kyk wat het gebeur met Rosie en die kus. Die toertjie van die jaar, deel 2. Ek wil net hierdie stukkie vir jou ook lees 1. In jou skrif lees die storie saam.
Die vlooi Stradivarius is die sirkusbaas van die flik-flak vlooie. Sy naam kom van die viool, die violin, met dieselfde naam, wat die Italiaanse vioolmaker Antonio Stradivarius gemaak het. In Afrikaans spreek ons sy naam uit as Stradivarius. Die toertjie van die jaar, deel 2. Dan vloek Flopper. Hy ruk die saag uit. Daar spring goeders uit jou hare, Flous, skree hy en klap woes. Dit is vlooie, Flopper, skree dan Flousie, dans wild rond. Rosie stamp die deksel af en sy sit regop. Al die flik-flak vlooie spring op Flopper se tafel rond. Party stel sweerstokke op. Ander tuimel deur hoepels of spoegvuur. Flopper gooi 'n beker water oor aan Flousie, wat flou geval het. Rosie klim uit die kus en spring van die tafel af. Dankie dat julle my gered het, sê sy vir Stradivarius. Dit was 'n briljante plan om in dan Flousie se pruik te klim. Onthou in deel 1 het sy moes sy die pruik gehaal het. Toe sy na die vlooie en die tant Flousie se pruik gesit. En dit is wat haar toe so laat lekker en laat ronddans het. Stradivarius glimlag van oor tot oor. Ek het net betyds daaraan gedink. Hy waai vir die skare. Sê vir die mense hulle moet naderkom. Ons vertoning moet begin. Dit word 'n wonderlike aand vol pret en plesier. Die vlooie maak musiek en doen toertjies. Die gehoor geniet dit vreeslik. Julle moet elke aand 'n vlooi sirkus hou, sê meneer Raaswater. Kyk net al daai geld. Dinge het sommer baie verbeter. Rosie knik. Dinge het beslis baie verbeter en hulle gaan nog beter word. Sy en Stradivarius het alles haarfyn beplan. Môre gaan sy met aan Flousie en Flopper praat. Van môre af gaan dinge baie anders wees. In die Flenters se karavaan. Rosie gaan nooit weer amper deurgesaag word nie en sy gaan nooit weer die Flenters se vuilwerk doen nie. Daar gaan genoeg geld wees en ook tyd vir huiswerk en maats. Want van môre af is Rosie die flik-flak vlooie se sirkusbaas. Dis 'n oulike storie. Goed, dan is daar 'n woordeskat. As daar woordjies is wat jy nie verstaan nie, dan gee hulle vir die Engelse woord van Ian. Goed, dan blaai ons om. Hierdie vraag moet jy ook vir my in jou skrif beantwoord. So skryf sommer vir my aktiwiteit 129 en onderstreep. Dan beantwoord jy die volgende vraag is ook in jou skrif. Nommer 1. Wat gebeur aan die begin van deel 2 van die storie? Dan gaan jy terug na die storie toe. Dit kan jy lees en gaan skryf wat gebeur. Nommer 2. Wie is die vlooie en weet jy wat vlooie is? Nommer 3. Waarom gooi Flopper 'n glas water oor tant Flousie? Want iets het met haar gebeur. Wat het met haar gebeur? Nommer 4. Waarom dink jy die vlooie in tant Flousie se pruik geklim? Wie wou hulle gehelp het? Nommer 5. Waarom dink jy die vlooie vir Rosie gehelp? Want was tant Flousie en Flopper mooi met haar? Nommer 6. Meneer Raaswater sê dat dinge baie verbeter het en Rosie stem saam. Waarom dink jy stem sy saam met hom? Wat het meneer Raaswater gesien? Dat dinge beter raak. Nommer 7. Hoe dink jy het Rosie gevoel toe Flopper opgehou saag het en sy eie kus uit was? Hoe dink jy het sy gevoel? Nommer 8. Hoe voel Rosie teenoor die flik-flak vlooie omdat hulle haar gered het? Wat 'n woord wys dit? Kyk in die leesstuk. Hoe voel sy oor hulle? 9. Het iemand jou al uit die moeilikheid gehelp? Vertel daarvan. Of hoe sou jy gevoel het indien iemand jou uit die moeilikheid gehelp het? Nommer 10. Die sirkus in die storie bestaan uit vlooie. Sal jy na 'n sirkus toe gaan waar vlooie die toertjies doen? Indien dit in die werklikheid sou kon gebeur het. Sou jy gegaan het om te kyk na vlooie in 'n sirkus of nie? Goed. Aktiwiteit 130. So hy laat 'n lyntjie oop, skryf aktiwiteit 130. Dan beantwoord ons ook die volgende vragies. Lees weer deel 2 van Daar is vlooie in my bed.
en beantwoord die vraag in jou werkboek. Waarom vloek oom Flopper? Hoekom het hy gevloek? Wat het gebeur dat hy gevloek het? Nommer 2, weet hy dat uitkant Flousie se hare spring? En hoe weet jy dit? Wat staan in die beeld dat hy weet wat uit die hare spring? Nommer 3, waarom spring daar vlooie uit die pruik? Wie wou hulle gehelp het? Nommer 4, het die flik-flak vlooie al lank die plan gehad om intant Flousie se pruik te klim? Het hulle al lank al daaraan gedink of het hulle net nou daaraan gedink? En hoekom sê jy so? Dit staan so in die leesstuk. Wat gebeur die res van die aand? Wat het mense die res van die aand gesien? Nommer 6, dink jy Rosie en die vlooie sal vriende bly? Motiveer jou antwoord. Gaan hulle vriende bly? Ja. Gaan hulle vriende bly? Nee. En hoekom sê jy so? En waar speel hierdie storie af? Wat is die ruimte? Where does this happen? Where is the story happening? Okay. Nommer 8. Wat noem ons die herhalende klank, l-klank en flik-flak vlooie? Onthou, assonansie is die herhaling van vokale en alliterasie is die herhaling van konsonante. Nommer 9. Wat is die volgende woorde in Afrikaans? Soek dit in die storie. Vlees, fire, show, plan en plan. Kijk, plan as 'n noun en plan as 'n verb. Wat is dit in Afrikaans? En nommer 10. Wat noem ons die skryfteken in môre? Waarom is hierdie skryfteken daar? Want die skryfteken is 'n kappie. En 'n kappie is om 'n klank langer te maak. Môre. Goed. Aktiwiteit 131, die dele van 'n boek. Weet jy wat die verskillende dele van 'n boek is? 'n Boek het 'n boekvoorblad, 'n frontcover. Dis die voorkant van die boek. Die titel van die boek en die outeur se naam staan gewoonlik voor op die voorkant van die boek. Dan het 'n agterblad, backcover. Die agterblad is die agterkant van 'n boek. Daar is gewoonlik 'n opsomming van die boek en dalk aanhalings uit resensies wat positief is oor die boek. Soos baie keer sal hulle skryf, "Oh, what an amazing read. This was fantastic." Agter op die boek. Daar is soms ook 'n foto en 'n kort biografie van wie die boek geskryf het, die outeur. En aan 'n rug, 'n span is die dun kant van die boek word die rug genoem. Die titel en outeur staan gewoonlik hier. Dis die dele van 'n boek. Goed, as jy omlaai sal jy sien, daar is 'n voorblad, die verlore eiland en ander stories. Dis die titel is aan die voorkant. Dan die outeur en illustreerder is Janie Oosthuizen en Steven Wallace. Dan is daar opsommings oor die stories in die boek. Dit is aan die agterkant. Dan is die uitgewer blaadjie en dan ook 'n streepjeskode en 'n ISBN. Daar is ook publikasie-inligting. Dit is gewoonlik op die eerste binneblad. As jy die boek oopmaak, is die publikasie-inligting daar. Wie die boek gepubliseer, die published this book. Daar is inligting soos die uitgewersadres, die font van die boek en die jaar van publikasie of druk en inligting vir copyright. Dan is daar 'n titelblad. Die titelblad is gewoonlik die bladsy net na die publikasie-inligting en daar verskyn ook die titel, die outeur en die uitgewer van die boek en die verlore eiland en ander stories is daar ook so 'n prentjie. Daar kan jy sien as jy omlaai, is die publikasie-inligting daar hierbo. 'n Inhoudsopgawe, dis boeke waarin 'n hoofstukke van meer as een storie is. En dan 'n voorbeeld van die hoofstuk. Hoofstukke is genommer of dit het name en net soms beide, albei. Soos in die voorbeeld uit die verlore eiland en ander stories. Daar kan jy sien, toertjie van die jaar, sit hulle sommer opskrifie daar. Kyk na die leesboek wat jy selfstandig lees. Gaan kyk vir na suurlemoen wat jy nou vir my gelees het. Of enige ander boek. En skryf die volgende inligting oor die boek neer. Jy kan die inligting in 'n ander vorm in jou werkboek skryf, byvoorbeeld met 'n breinkaart of 'n tabel. So, ek wil jy moet 'n lyntjie oplos. Dan skryf jy aktiwiteit 131. Dan gaan skryf jy vir my al hierdie af en jy doen dit vir my oor suurlemoen, want al die inligting is daarin. Die titel van die boek, suurlemoen, outeur,
Jaco Jacobs. Illustreerder, as daar iemand is, dit sal daar binne staan, die uitgewer, wie die boek uitgegee, hoeveel bladsye is daar in die boek, in watter jaar is die boek uitgegee, die jaar van publikasie, is daar meer as een storie in die boek, of is dit net door Sierlemoen, hoeveel stories is daar 'n inhoudsopgawe, dit is gewoonlik voor in die boek, uit hoeveel hoofstukke bestaan die storie, en is daar enige kommentaar op die agterblad van die boek. So ek wil hierdie moet jy vir my afskryf in jou boek en dit beantwoord langsaam en onderstreep sommer vir my antwoorde. Goed. Aktiwiteit 132 gaan oor letterlike en figuurlike taal gebruik. Wat dink jy is die letterlike en figuurlike betekenis van die prentjies? Letterlik is as dit so gebeur, dis letterlik iets wat gebeur. Maar figuurlik is iets wat jy sê, maar dit is nie regtig so nie. Kom op as jy. Daar staan 'n man en sy kar het gebreek in die strokiesprent. En hy praat op sy selfoon en hy sê, "Waar is ek? Jy gaan my nie glo nie." En daar's 'n bordjie wat sê, "Daai kant is niks en daai kant is nêrens." En gewoonlik sê mense ek's tussen niks en nêrens, as jy nie weet waar jy is nie. En nou is hy letterlik daar, letterlik. En hierdie moet jy vir my ook gaan oorskryf, so na hierdie deel. Laat my lyntjie oop, skryf aktiwiteit 132. Letterlik, figuurlik, letterlik. Hy is letterlik tussen niks en hy weet nie waar hy is nie. En figuurlik, letterlik is daar 'n bordjie tussen niks en nêrens en figuurlik is hy ook tussen niks en nêrens want hy het verdwaal. Hy weet nie waar hy is nie. Goed? Die volgende strokiesprent sê, wat het hier gebeur? Taxi het door 'n rooi robot gery. So letterlik het die taxi oor 'n robot gery, 'n rooi robot. Het hy letterlik oor hom gery. Maar figuurlik beteken dit hy het oor 'n rooi robot gejaag. Die lig was rooi en jaag oor 'n robot. Hy het nie letterlik aan hom gejaag nie. Dis die verskil tussen letterlik en figuurlik. Goed. Letterlike en figuurlike betekenis. Letterlike betekenis, die woord beteken presies wat dit sê. Dis wat die letters spel. Letterlik, wat die letters sê, letterlik. Figuurlik, daar is 'n dieper betekenis. Is gewoonlik idiome, vergelykings, metafore en personifikasie. Daai idiome sê, hy het lang vingers. Nou letterlik beteken dit iemand met lang vingers. Hy het letterlik lang vingers. Maar figuurlik beteken hy hou van steel. Dit is letterlik en figuurlik van iemand met lang vingers. Goed, as jy my omlaai, onthou, idiome is altyd figuurlike taal gebruik. Dit is nie regtig so nie. As ek sê, die kat is uit die mou, beteken dit, die geheim is verklap. It's not a secret anymore. Dis nie letterlik 'n kat, wat uit die mou uitklim nie. Okay. Teken 'n prentjie in die werkboek om elk van die 4 idiome hieronder uit te beeld. En skryf die idiome en betekenis daarby. So, gaan skryf, trek 'n lyntjie, dan skryf jy vir jou vrou. Of nie trek lyn nie, laat hulle nou pas skryf jy onder daai. Jy moes nou daar 2 strokiesprente gedoen. Nou, goed, kom ons kyk na die idiome en uitdrukkings. As die vloeie byt, moet 'n mens krap. Needs must when the devil drives. Word gesê as 'n mens nie anders kan om iets te doen nie. 'n vlieg in die self, 'n fly in the ointment. Iemand of iets wat onaangenaamheid, unpleasantness veroorsaak. Hy is so maar soos 'n springkaan, hy is baie maar. Van 'n vlieg 'n muggie 'n olifant maak. So make a mountain out of a molehill. Jy oordryf, jy vergroot. Goed. As jy na die prentjies kyk, wat is die letterlike en figuurlike betekenis? 50 vlooie asseblief, want hy is by die vlooimark. Goed. Nou letterlik is hy soek 50 vlooie. En dan is dit, ek weet nie of daar bladsy uitkom, asseblief. Maar figuurlik is 'n vlooimark 'n plek waar jy allerhande goed kan koop. 1.2 is 'n strokiesprent. Dis waar ons die lyn trek.
Gaan maak skoon jou kamer. Ek sal dit later uitvee. So letterlik is die potlood en dan jy haal dit 'n lyn getrek en die uitvee moet dit uitvee. Maar figuurlik is dit as jy 'n lyn trek, jy put up boundaries, jy stel perke en as hy meen, hy sal dit later uitvee, hy sal later sy kamer gaan skoonmaak. Lees die volgende sin en sê of die woorde letterlik of figuurlik bedoel word. Indien dit figuurlik is, wat beteken dit? 2.1 Die mes is baie skerp, dis letterlik, 'n mes is skerp. 2.2 Stradivarius se plan was baie skerp. Dis figuurlik, want 'n plan kan nie skerp wees nie, behalwe as dit figuurlik bedoel word. Dis uit 'n slim plan gehad. 2.3 Rosie hou duim vas, die toertjie werk. Dit is ook figuurlik, want jy kan letterlik jou duim vashou, maar dan niks gaan gebeur nie. Maar as jy dit sê as 'n idioom, dan beteken dit jy hoop iets gaan werk, so dis figuurlik. Daar was vlooie in Rosie se bed, dit was letterlik, daar was vlooie in haar bed. En het jy vlooie in jou broek, dis figuurlik, want dit beteken jy kan nie stil sit nie, dan sê iemand jy het vlooie in jou broek. Goed, nommer 3, skryf jou eie 2 sinne, waar iets letterlik of figuurlik interpreteer kan word. Probeer om minstens 1 snaakse sin te skryf. Jy kan sommer daai een van my gebruik, een wat ek gesê die kat is uit die mou, die geheimnis verklap. Goed. Aktiwiteit 133, homonieme en homofone. So, kom ek verhou dit vir jou. 'n homofoon. 'n foon is iets wat jy bel, nee? So dis dat dit klink dieselfde, maar dit word anders gespel. Byvoorbeeld reis en reis. Nou reis met die is travel. Maar reis met 'n lang y is rise. Maar dit klink altyd dieselfde, reis en reis. Dis 'n homofoon. Klink dieselfde, maar dit word anders gespel. En 'n homoniem is iets wat jy sien. Byvoorbeeld leer en leer. Dit lyk presies dieselfde, maar die betekenis verskil. Ek klim op 'n leer of ek leer vir 'n toets. En dis die verskil tussen 'n homofoon en 'n homoniem. Omkring die antwoord. Die prentjie is 'n voorbeeld van leer bestuur. Leer, is dit 'n homofoon of 'n homoniem? Ons het eintlik nou net gedoen. So homoniem. En 'n tafel vir vuur, die vuur. Is dit 'n homoniem of 'n homofoon? Dis 'n homofoon. Want vuur en vuur klink dieselfde. 4 is die nommer 4 en 4 is letterlik 'n vuur wat brand. Goed, laat ek vir ons, dis maar 'n basis wat ek verduidelik het. Homofoons en homonyms. Homonyms word by dieselfde gespelling uitgespreek word, maar verskillende betekenisse het. Oom Flopper begin weer saag. Sy Bybel is nog 'n keer. Die weer is vandag onplesierig. Die weer dreun swaar. En jy moet jouself teen vlooie weer. Al die weer skryf jy dieselfde, maar dit almal verskillende betekenisse. Dis homonieme. Homofone, Rosie se hart klop in haar keel, die kus is hart. Dit word verskillend gespel, maar dit klink dieselfde. Hart en hart. 'n T en 'n D. Die saag kom al nader aan 'n maar lyfie. Maar waarom moet Rosie deel van die toertjies wees? Daai maar en maar klink dieselfde, maar dit word anders geskryf. Goed. As jy vir my omblaai, kyk, heel onder aan die bladsy. Moenie worry oor daai nie, ons sal dit doen in jou boek. Nommer 1. So ek wil jy moet vir my hierdie is aktiwiteit. Ons kyk net af. Aktiwiteit 133
133, so laat die lynke, was skryf aktiwiteit 133. Onderstreep al die homonieme en homofone in die sinne. En vertaal die woorde in die Engels. Jy kan dit maar net van onderstreep, is reg, Jan. So skryf vir my die sin oor en onderstreep vir my die homonieme en die homofone. Juffrou sal jou help, 1/1. 'n skip met 'n seil van seil oor die water. So jy moet al die seile gaan onderstreep. Op die reis eet ons rys. So rys en rys. En brood wat nie gereis het nie, weer rys. Arme Rosie lyn, is dit die vlooie lyn. So gaan onderstreep lyn en lyn. Rosie is in die nood en kos R20 nood. Nood en nood. En die syne wat in die flopper wys is syne. Syne en syne. So, 1.1 is 'n homoniem. 1.2 is 'n homofoon. 1.3 homofoon. 1.4 homofoon. 1.5 homofoon. Nommer 2, kies die regte woord tussen hakies. Gebruik die woordeboek as jy nie weet wat die woord beteken nie. Skryf ook vir my die sin oor met die regte antwoord by. Die kus skommel en skit of skit. Oom Flopper se mantel is bont of bont. Oom Flopper se val, toertjie het geval of geval. Rosie wens hulle was ryk of ryk. En Rosie beleef om vir haar 'n trui te brei of brei. Gee die betekenis van die onderstreepte woorde. Gee eers die betekenis van die woord in die sin en dan is dit 'n homoniem of 'n homofoon. Rosie gaan haal my pruik in die kamer. Wat beteken dit as jy iets gaan haal? Jy gaan kry iets. So skryf haal, gaan kry iets en dit is 'n homofoon. Want haal is van jy gaan kry iets en die ander haal iets hail from storms. Rosie eet nie baie nie, daarom is sy maar. Maar is as jy baie slank is en dit is 'n homofoon, want die ander maar is as jy iets wil sê, maar sy het nog nie haar kos gehad nie. En Stradivarius is baie wys. Wys, hierdie is 'n homoniem, want jy kry wys en wys met dieselfde gespel word. Stradivarius is baie wys, hy is baie slim, en die ander wys is ek wys, Goed, aktiwiteit 134, direkte en indirekte rede. Onthou nog ons woorde van die direkte oorsit en die indirekte rede. En watter leestekens gebruik ons? Onthou as jy dit gedoen het ook al 1. So direkte redes is Ian sê dubbelpunt aanhalingstekens quotation marks ek hou lekker vakansie. Punt. Aanhalingstekens. Goed, dit is direkte rede. Indirekte rede is as jy jou aanhalingstekens weggaan en my kan vertel wat Ian gesê het. So indirekte rede is Ian sê dat ek word hy lekker vakansie hou. En indirekte rede is daar nie aanhalingstekens nie. Kijk, so dan, indirect Ian sê dubbelpunt aanhalingstekens ek hou lekker vakansie, eindig jou aanhalingstekens punt. Indirekte rede Ian sê dat hy lekker vakansie hou. Goed. Ek het my omlaai, dis wat ek gesê het. Ja, ek kan omlaai daar, al die bietjies ken jy. Goed. Gaan vir my na die bladsy toe. Wat so lyk. Goed. Beantwoord die vraag in jou werkboek, so jy laat my lyntjie oop, dan skryf jy vir my aktiwiteit 134.
Nommer 1.1. Skryf die sinne in die indirekte rede, juffrou Celia. Begin soos aangedui. Ons wil Rosie nie in 3 stukke hê nie, sê Tant Fluisie. Nou skryf jy vir my. 1.1, Tant Fluisie sê dat hulle, ons word hulle, nie Rosie in 3 stukke wil hê nie, punt. Sien? Maklik. 1.2, ek het heeldag geoefen, sê oom Flopper, skryf. Oom Flopper sê dat hy heeldag geoefen het. Punt. 1.3, Rosie gaan haal my pruik, skree Tant Fluisie. Tant Fluisie skree vir Rosie om haar pruik te gaan haal. Punt. So eintlik baie maklik. Dis net as iemand kom sê vir jou iets wat iemand anders direk gesê het. 1.4, dit is die toertjie van die jaar, het oom Flopper bekend gemaak. Skryf jy vrou. Oom Flopper het bekend gemaak dat dit die toertjie van die jaar was. Die kus gaan val, het die mense gewaarsku. Die mense het gewaarsku dat die kus gaan val. Skryf die sinne in die direkte rede, begin soos aangedui. Stradivarius vra of hulle vir Rosie kan help. 2.1 Stradivarius vra, dubbelpunt, aanhalingsteken, kan ons jou help Rosie? Vraagteken, sluit jou aanhalingstekens. 2.2 Rosie sê opgewonde dat sy mal oor die vlooi sirkus is. Ek is mal oor die vlooi sirkus. Uitroepteken, sluit jou aanhalings, sê Rosie opgewonde, punt. 2.3 Rosie het vir Stradivarius vertel dat dinge verbeter het. Rosie vertel vir Stradivarius, dubbelpunt, aanhalingstekens, dinge het verbeter. Punt, sluit jou aanhalingstekens. En dit is direk en indirekte rede. Goed. Aktiwiteit 135, voornaamwoorde. Nou voornaamwoorde ken jy ook een, ons het dit ook al gedoen, byvoorbeeld, Ian het 'n tas, dit is sy tas. Ek sê nie, Ian het 'n tas, dit is Ian se tas nie. Ek praat nie so nie. Ek sê, Ian het 'n tas, dit is syne. So syne is die voornaamwoord. Dis wat 'n voornaamwoord is. 'n vraende voornaamwoord dui 'n vraag aan. Wie, wat, waar, waarom, hoekom, wanneer, watter. Maar is altyd 'n vraagteken aan die einde van 'n sin. Watter toertjie doen oom Flopper en waar woon Rosie hulle? 'n betreklike voornaamwoord verbind 'n frase met 'n selfstandige naamwoord of 'n voornaamwoord. Wat, wie se, met wie, waarmee, waarop, waarvan, waaroor, waardeur, waarin. Die sin moet sonder 'n vraagteken wees, met ander woorde, dit is nie 'n vraag nie. 'n toertjie wat hulle doen gaan Flop. Die man wie se baadjie te klein is meneer Raaswater. En 'n aanwysende voornaamwoord verwys na iets of iemand waarvan gepraat word. Hierdie, die en daardie. Hierdie kulkunstenaar is nie goed nie, dan Fluisie soek daardie plek met die vloei. Dit is 'n aanwysende voornaamwoord. Beantwoord die vraag in jou werkboek, so los my netjie oop, skryf aktiwiteit 135. Die vraag is vir al 6 voornaamwoorde waarvan jy geleer het. Nommer 1. Soek een van elke soort voornaamwoord in 'n tydskrif. Maak dan sinne met hierdie woorde in jou werkboek en plak die woord as deel van die sin. Dit is 'n vriendelike man wat daar loop. So gaan net my terug een. Ek weet dit is nou ook moeilik met tydskrifte. Al wat jy moet doen is, skryf net vir my aktiwiteit 135. Vraende voornaamwoord dubbelpunt, dan skryf jy hierdie blokkie vir my neer. Betreklike voornaamwoord, skryf hierdie woorde vir my neer. Aanwysende voornaamwoord en dan skryf jy daai 3 vir my neer. Ok, ek gaan nou nie dat jy 'n tydskrif soek nie, want ek het byvoorbeeld nie tydskrifte nie. En ek weet nie of jou maal het nie, en ek wil nou nie dat hulle moet gaan sukkel en soek nie. So moenie stres oor nie, hoor. Goed. Lees die nommer 2. Lees die paragraaf en identifiseer die onderstreepte voornaamwoorde. Die kan van waarin
Rosie en die venterswoon is baie klein. So nou geskryf vir my nommer 2, waarin, streepie, nou soek ons waarin is by betreklik. Daar is waarin, skryf ek betreklike voornaamwoord. Dit is nie baie lekker om daar te woon nie, skryf dit, streepie, dit is 'n onpersoonlike voornaamwoord. Daar woon vlooie in die bed, waarop Rosie slaap, waarop 'n betreklike voornaamwoord. Sy het op daardie bed gesit, toe sy die flikvlak vir hom ontmoet het. Sy persoonlike voornaamwoord. Waarom is sy hartseer? Die Stradivarius vra. Waarom is 'n vraende voornaamwoord? Rosie, hou nie daarvan dat mense haar jammer kry nie. Haar 'n persoonlike voornaamwoord. Toe vertel sy vir Stradivarius hulle 'n persoonlike voornaamwoord. Van 'n flopper se bed en dat die bed beter is. Die 'n aanwysende voornaamwoord. Dit wys die bed. Goed, so dis 2.1 tot 2.8. Aktiwiteit 136, meervoud en verkleining. Maak meervoud van die woorde met 'n groot glimlag, kyk omflopper na die saak. Met groot glimlag te, kyk omflopper en dan flousie na die sae. Sae. So laatlyker, skryf aktiwiteit 136, skryf middag sinne. Met groot glimlag te, kyk omflopper en dan flousie na die sae. Goed, maar gebruik die agtervoegsels in die blokkie om die meervoud van die woorde in die tabel te maak. So gaan trek vir asseblief hierdie tabel in jou boek ooreen. Dan vul ons hom gou eindig, dit sal help. Verhoog, die meervoud is verhoog. Met 'n deelteken op die So verhoog word verhoog. Met 'n deelteken. Saag word saag. Vlag word vlaag. Lig, ligte. Hoog, boog. Vlieg, vlieg. En plaag, plaag. Dis die mens meer verder maak van daai woorde. Goed. Weet jy om die verkleining van die volgende woorde te maak? Goed. Kom ons kyk eers na meervoud van woorde wat op og, ag en ag eindig. So in die middel daar's 1. Woorde wat op og eindig, soos oorlog en boog, kry 'n met 'n deelteken. Oorloop, boog. Woorde wat op 'n ag eindig, soos saag of plaag, kry net 'n aan die einde, sonder 'n deelteken. En woorde wat op 'n ig eindig, kry 'n te en 'n aan die einde, soos ligte, gesigte. Skryf die paragraaf oor en verander die woord tussen hakies na die meervoud en onderstreep die woorde wat jy verander. So ek wil hê jy moet vir my gaan skryf aktiwiteit 136. Dan skryf ek vir my hierdie paragraafie af met die regte woorde in. Jy sal vir die regte woorde sê, dan moet jy net maar neerskryf. Kan. Rosie was vir dag en nag, vir dae en nagte lank bekommerd oor omflopper se toertjies met die sae. Sy moes op die verhoog stap en in die kus klim, waar daar geen ligte was nie. Omflopper het begin saag en skielik het daar vlooie uit aan fluisie se pruik gespring.
Die gesigte en die gehoor was verstom. Die mense het gespartel en weggehardloop. Dit was so die mekaar dat 'n paar mense geval het en hulle gewrigte gebreek het. And Ian, that's work for Monday, 20 April. See? It's not so bad. If you have any questions, phone me. Otherwise, I'll see you tomorrow for the subject English.